Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie woensdagoggend. Ons gaan voort. Petrus het met groot vrymoedigheid getuig. Daar is net een naam waaronder ons gered kan word. En nou sê vers 13, toe hulle Petrus en Johannes se vrymoedigheid sien en besef dat hulle ongeleerd en leke is, was hulle verbaas en het hulle erken as mense wat saam met Jesus was. Maar omdat hulle die man wat gesond gemaak is, by hulle sien staan het, kon hulle niks daarteen sê nie. Hulle het hulle toe beveel om die raadsaal te verlaat en met mekaar beraadslag. Wat gaan ons met hierdie mense doen? Dit is immers vir al die inwoners van Jerusalem duidelik, dat een onmiskenbare teken deur hulle toedoen plaasgevind het. Ons kan dit nie ontken nie. Maar om te verhoed dat dit verder onder die volk versprei, laat ons hulle dreig, sodat hulle nie meer met enige mens in hierdie naam praat nie. Vriende, kom ons stop net eers hier volgend. Kyk nou wat gebeur. Hier besef hierdie leiers, hier het 'n onmiskenbare teken plaasgevind. Hulle sê dit self, ons kan dit nie ontken nie. Ons het gesien, God is hier aan die werk. Ons het gesien wat God gedoen het. Jy kan nie daarteen stry nie. Wat gaan ons nou doen? Nadat hulle dit gesien het, nadat hulle dit besef, is hulle keuse nog steeds om te verhoed dat dit verder versprei. Kom ons dreig hulle, sodat hulle glad nie meer in Jesus se naam mag praat nie. Vriende, jy kom agter, dit is nie genoeg om dan net God se hand te sien nie. Dit is nie genoeg om net te besef, maar God is hier aan die werk nie. Jy moet tot bekering kom. Jy moet jou lewe vir hierdie God gee. Anders is ons soos die man wat vir my vertel het, hy weet die Here het hom genees. Hy weet die Here het hom gered. En daarna het hy net aangehou om homself elke dag bewusteloos te drink, totdat hy uiteindelik homself geskiet het sonder Christus. Help net en jy besef dat ja, maar God het dit gedoen en dit verander nie my lewe nie. En dit is wat hier gebeur het. Here almagtige God, gee dat as ons u hand sien, as ons u werke sien, dat dit ook ons harte sal raak en nie net ons verstand nie. In die naam van ons Here Jesus Christus pleit ons dit. Amen. Vriende, mag u ook 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê.